Die reeks oor wat God van ons verwag. Wees geduldig. Maar die wat hulle hoop in die Here stel, sal nuwe krag kry. Hulle vlieg hoog soos arende. Hulle sal hardloop en nie moeg word nie. Hulle sal loop en nooit vermoeid word nie. 'n Taak wat voltooi is, is beter as die begin. Geduld is beter as hoogmoed. Wees stil in die Here en wag geduldig op hom. Moenie die mens beny wat op sy manier floreer of jou verknies oor sy bose planne nie. Wees bly oor die wonderlike toekoms wat God vir julle beplan. Volhard in tye van swaar kry. Wees dan geduldig, broers en susters, totdat die Here weer hier is. Dink net hoe die boer uitkyk vir herfs- en lentereën. Hy wag geduldig vir die kosbare oes wat die land oplewer. Moet dus nie moeg word om goed te doen nie, want as ons nie tou opgooi nie, sal ons op die regte tyd oes. Wees geduldig.